Familie, goeiemôre. Ons is by Woensdag en dit is so lekker dat jy vanoggend weer saam met ons inskakel. Ek hoop dit gaan baie goed met jou. Ons gesels hierdie week oor saam of teen God. Nou, ons hou daarvan om te hoor dat God liefde is. Maar ons vergeet maklik dat liefde soms ernstig ook is. Wanneer 'n gelowige 'n tyd lank geen vrug dra nie, tree God nie onverskillig op nie. Hy tree op as 'n Vader. Hebreërs 12 vers 6 sê vir ons: Die Here dissiplineer juis die mense vir wie hy lief is. Hy tug elkeen wat hy as sy kind aanneem. Nou familie, wat sien ons hier? In Johannes 15 sien ons die beeld van 'n tak wat in modder lê en geen vrug dra nie. Die Vader kom en hy lig dit op. Maar hoe lyk daardie oplig in werklikheid, daardie optel wanneer God ons uit die modder wil uithaal? Hebreërs 12 gee vir ons die antwoord. Dit is baie keer tugtiging. Let op wat die teks sê. Hy sê, die Here dissiplineer die wat hy liefhet. Nie die Here tugtig hom wat hy werp, want hy verwerp hom nie. Nie die Here tugtig hom wat hy haat nie, maar die wat hy liefhet. Dis 'n belangrike skuif in jou denke, want wanneer dinge in jou lewe begin druk, wanneer daar 'n innerlike onrus binne jou is, wanneer omstandighede jou konfronteer, moenie onmiddellik dink God is teen jou nie. Dit kan wees dat hy juis besig is om jou te wys jy behoort aan hom. Nou die woord tugtig beteken letterlik, as ons gaan kyk na die oorspronklike daarvan, kinderopleiding. Dis nie 'n straf in die sin van veroordeling nie, dis vorming. 'n Vader wat na sy kinders kyk, dis 'n vader wat nie toelaat dat sy kind op 'n pad van selfvernietiging aanhou nie. Nou, tugtiging voel nie lekker nie. Dit voel nie soos vreugde nie, maar dit voel eerder soos pyn. Maar die doel is duidelik, familie. Dit bring vrug van geregtigheid. Let weer op daardie woord vrug. Johannes 15 en Hebreërs 12 praat dieselfde taal. God se werk in jou lewe is soms tugtiging. Dis soms seermaak, maar dit het een doel, en dit is om vrug te dra. Nou, 'n dieper waarheid waarop ek vandag wil stil staan, is die teks sê, die Here dissiplineer juis die mense wie hy liefhet. Dit beteken, tugtiging is nie 'n uitsondering in die Christelike lewe nie, dit is normaal. Elke ware kind van God gaan deur seisoene gaan waar die Vader moet ingryp. En dit beteken ook vandag, as jy nog nooit deur God gedissiplineer is of dit ervaar het nie, geen teregwysing, geen innerlike oortuiging, geen korrigerende druk nie, moet jy jou verhouding met hom ondersoek. Want 'n vader wat liefhet, los nie sy kind in die modder nie. Nou, ek wil afsluit deur die volgende vandag te sê, miskien kyk jy vandag terug op 'n moeilike seisoen in jou lewe, tyd van verlies, van druk, van konfrontasie, selfs siekte, finansiële nood. Jy het dit dalk net as slegte geluk gesien, maar vra jouself eerlik, was dit moontlik dat die Vader miskien besig was om my te vorm? Was dit sy hand wat my teruggeroep het na gehoorsaamheid, God se tugtiging? En hy is nie afwesig vandag nie. Hy is juis betrokke in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, vanoggend is ons bewus daarvan dat ons baie keer deur 'n seisoen gaan waar U hard met ons moet werk. Dis nie omdat U kwaad is vir ons of ons verwerp nie, Here, maar dis omdat U ons iets wil kom leer. En ek bid vandag, Here, dat vir die van ons wat in so 'n seisoen is, Here, dat U vir ons nou sal kom leer wat ons moet leer in hierdie seisoen, dat U vir ons sal wys, dat U vir ons sal toerus met wysheid en insig en krag van U af, Here, en dat U ons net sal lei. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Familie, dankie dat jy vanoggend ingeskakel het, so lekker om saam met jou te reis hierdie week. Ek sien jou weer môreoggend. Lekker dag.